Goeiedag, welkom by hierdie erediens vandag. Dis Vadersdag en ek hoop die paasboom so 'n bietjie bederf vandag ook. Met my gaan het genadiglik baie goed. Die koue moet ek sê vang my so 'n bietjie. Ek probeer in die oggende oefen. Dis elke tweede dag hardloop ek en dan ry ek weer fiets en hardloop ek. En vir al die fietsry is nogal 'n uitdaging. Dis ysig koud. Maar wat lekker is, as ek so uitry op die Boskoppad, dan sien ek in die oggend die sonsopkoms en ek beleef die mooi natuur skoon. So ek is dankbaar al vries ek. Ek is baie dankbaar om gesond te wees en nog te kan oefen. Die Eysterman kompetisie wat in April sou plaasvind is nou uitgestel na November, die 15de November toe. En ons weet nou nog of dit regtig gaan gebeur nie. Maar wat wel seker is, ek verlang baie na die see. En ek verlang na my seun Berno en sy vrou Melanie wat daar in Port Elizabeth bly. So die eerste ding wat ek gaan doen as ek die kans kry, is om af te vlieg Port Elizabeth toe en te swem in die see. Ek hoop dit gaan goed met almal van julle ook in ons gemeente. Ons is nog steeds in 'n unieke situasie met hierdie coronavirus pandemie. Ons uitdaging is om vars en nie te dink oor hoe om vir mekaar om te gee, hoe om nog steeds kerk te wees in hierdie tyd. So ons kan nog nie die kerkgebou oopmaak vir eredienste nie. Ons kan wel begrafnisse hou en klein troues. Ons is dankbaar dat ons dit kan doen. Ons kerkgebou is oop op Woensdae, ons kerkterrein vir winningsmateriaal wat jy kan bring kerk toe en jy kan miskien 'n kontant dankoffer bring en natuurlik ons predikante is op kantoor. Woensdae van 9:00 tot 2:00. Is baie welkom om te kom kuier, afspraak te maak. En natuurlik kan ons ook 'n huisbesoek doen. Waar daar behoefte is, so kontak ons enige tyd. Ons is beskikbaar. Ek wil baie baie dankie sê vir ons lidmate wat nog steeds so betrokke is en kreatief dinge doen in hierdie tyd, soos mense wat gesigsmaskers vir ons maak, Tannie Gerrie hulle en Irma loods hulle wat goed brei en vir hy silwerse gee en skenkings maak vir die CMR en baie dankie daarvoor. Dankie vir almal wat finansiële bydraes lewer. En klere en kos gee vir penaksie wat ook Woensdae afgelewer kan word by die kerk. Baie baie dankie daarvoor. Ons corona fonds staan nou op R136,000 waarvan al R90,000 uitgegee is. Een van die dominees vir wie ons help en die wat ons kon help die afgelope week en ook sy gemeentelede gaan nou 'n kort getuienis gee wat ek graag vir julle met julle wil deel. Sy naam is dominee James Adams van die Methodiste Kerk in Esterhis. En ons was bevoorreg om hierdie afgelope week 8 leraarsgesinne wat swaar kry in Esterhis te kon help met kospakkies. Maar kom ons luister na dominee James Adams se getuienis. En ek toe vriende van Skildrans namens die leraars van Esterhis wat voordeel getrek het uit u vrygewigheid, wil ek net vir u hartlik bedank vir dit wat u vir ons gedoen het. Ons besef al hoe meer dat armoede nie 'n grap is nie. En dis hoekom Jesus in Lukas 4 dit uitdruklik gestel het waarvoor hy gekom het. Om mense te bevry van alles wat hulle verdruk. En dit wat u en u gemeente uit u posisie vir ons gedoen het, sal ons nie gou vergeet nie. Ons bid die Here se seën op die generosity. Mag u voortgaan met die bediening om 'n verskil te maak waar hy is. Baie dankie.
Baie dankie, James. Het is voor ons een voorreg om als gemeente die handen en voeten van Jesus te wees. En ons bid vir oggend ook in die besonder vir hele lys van lidmate wat siek is, wat die afgelope tyd operasies moet ondergaan en nog moet ondergaan in die week wat kom. En julle kan gerus ons nuusblad lees. Ons gee elke week 'n nuusblad uit waarvan harde kopieë ook beskikbaar is op 'n Woensdag by die kerk. En daar sal julle sien vir wie ons bid en ook almal wat hierdie week verjaar, baie geluk, 'n hele lys van mense van hierdie tot met volgende naweek. Daar is ook spesifieke behoeftes wat ons in die nuusblad deel, skenkings wat gemaak kan word. En dan skryf ons ook getuienisse. Ons deel stories wat ons hoor, briewe wat ons ontvang, ook in die nuusblad. Kom ons nader in stilte tot God. Kom ons word 'n oomblik stil en ons fokus ons hart en ons gedagtes op die Here. Sing 'n lied tot eer van God. Sing tot eer van sy naam. Maak 'n pad vir hom wat op die wolke ry en jubel voor hom wie se naam die Here is. 'n Vader vir weeskinders en 'n beskermer van die reg van weduwees is God in sy heilige woning. God laat eensaames in 'n huisgesin saamwoon en lei gevangenes uit na vryheid. Amen. My broer en suster, genade en vrede vir jou van God, ons hemelse Vader, ons Papa, ons Abba Vader, in Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Ons is nou baie bevoorreg om 'n loflied saam te sing, 'n gebed te sing, die Ons Vader gebed, saam met ons kantoorry. Ons kantoorry bestaan uit 25 sangers. En die woord kantoorry kom van die Italiaanse woord cantare, wat sing beteken. 'n Kantoor is 'n sanger en 'n kantoorry is 'n klomp sangers. En hierdie was 'n wonderlike oefening. Isabel het die orgelbegeleiding gedoen en aangestuur vir almal wat in die kantoorry is en elkeen het by hulle eie huise hulle sanggedeelte opgeneem en dis by mekaar gesit deur Ben Hegter en ek dink dis 'n baie suksesvolle oefening gewees en ek wil daarom julle uitnooi, sing saam met ons kantoorry vanoggend in jou hart, maar sing ook hardop as jy kan. Sing dit as 'n gebed. Ons gaan aan die einde van die diens, na die amen, gaan die kantoorry nog 'n lied vir ons laat doen, laat saam sing. So kom ons sing nou die Onse Vader as 'n gebed saam met ons kantoorry.
Baie, baie dankie, dit was nou lekker. Broers en sisters, vandag is die kortste dag en die langste nacht van die jaar. Dit is rock bottom, dit is die laagste punt. Nou vir my wat 'n somers mens is, gee dit hoop. Die somers aan die kom van vandag af. Al weet ek, daar is nog 'n paar dae wat gaan baie koud wees, 'n paar weke miskien, weet ek dat vandag is die draaipunt, die somers aan die kom. Dit laat dink my aan 'n paaspreek wat ek op 'n stadium gehoor het. It's Friday, but Sunday is coming. Nee, it's Friday and everything is cold and dark and hopeless, but it's only Friday, Sunday is coming. Dit is net winter, die somer is aan die kom. Daar moet 'n winter wees, sodat daar 'n somer kan wees. Daar moet 'n kruis wees, sodat daar 'n opstanding kan wees. Jy moet eers rock bottom strijk soms in jou lewe. Alkoholiste Anoniem sê dis essensieel om rock bottom te strijk, soos hulle sê. As jy op die punt kom wat jy besef, maar ek is magteloos, ek is desperaat. Geseend is die wat arm van gees is nie, wat niks het om mee te gee nie. Dan kan God jou ophelp. God wil. Om geestelik te groei is in die ware sin van die woord afwaartse groei, nie opwaartse groei nie. Johannes die Doper sê, ek moet minder word en Jesus moet meer word. Die koringkorrel moet eers in die grond val en sterf, rock bottom strijk, sodat daar ontkieming kan plaasvind en hy baie vrug kan dra. Nou ons hou nie baie van rock bottom nie. Van die skade weer van die dood nie, daaronder. Want dan voel het vir ons, ons beheer, ons verloor heeltemal beheer, en God voel ver van ons af. Maar dis juist die plek, hieronder, rock bottom, is juist die plek waar God die naaste aan jou is, al voel jy dit nie, en waar God die grootste transformatiewerk in jou lewe doen. En ons lees in Genesis 21 van Hagar, die slavin, sy was rock bottom. Sy was die slavin by wie Abraham 'n seun Ismael gehad het. Toe Abraham in 'n sekere sin vir God wou help, omdat hy gevoel het God gaan nie sy belofte nakom om vir 'n seun te gee by Sara nie. En op 'n dag het Hagar sy grootste vrees waar geword, toe sy in haar baba seun weggegooi is in die woestyn, verwerp is. En toe hulle kos en water opraak, het sy haar seun onder 'n doringbos laat lê en ver weggeloop en gehuil, want sy wou nie sien hoe haar seun, haar baba seun, sterf nie. Sy was rock bottom, arm van gees. Die Bybel sê geseend is die wat treur. Want wat toe gebeur, is daar staan in die Bybel, maar God het hulle gehoor. Dis wat Ismael beteken. God het gehoor. En God word Ismael se vader. Daar waar vader Abraham misluk het. En God maak van Ismael 'n vader van 'n groot nasie. God was by hom. Ons lees daarvan in Genesis 21 vers 17. God het die kind hoor huil. Dis wat Ismael beteken. En die engel van God het uit die hemel na Hagar geroep en vir haar gesê, wat is dit Hagar? Moenie bang wees nie, moenie bang wees nie. Want God het die kind daar waar hy lê gehoor. Staan op, tel die kind op en troos hom, want ek sal hom 'n groot nasie laat word. En dan in vers 20, God was by die kind. God hoor jou as jy op jou laagste voel. En God is by jou. Broers, dit is vandag is Vadersdag. Nou, ek onthou, toe ek 'n jong pa was, daar nog toe ons in Witrifuur gebly het, het ek aan 'n omgeegroep behoort, wat deur die Methodiste Kerk begin is vir paas in Witrifuur. Hulle het dit genoem Vaders, met die onderskrif, who are not in heaven. Fathers who are not in heaven.
Want net ons hemelse Vader, wat in die hemel, wat is een volmaakte Vader. Net hy is regverdig en trek niemand voor nie. Ons aardse vaders is maar onvolmaak. En die Bybel het ook die goeie voorbeelde van aardse vaders nie. Abraham was nie volmaak nie. Hy het maar baie vrese gehad en het twee keer gejok oor sy vrou wat kamstig sy sister is. Ook Isaac was nie 'n volmaakte vader nie. Hy trek vir Esau voor en Rebekka trek vir Jakob voor. Noach, na die vloed, lê dronk voor sy drie seuns. David se seun Absalom hou niks van hom nie. Hy wil self sy pa doodmaak. Eli, die priester, se twee seuns Hofni en Pinhas was vrekstout. En die rede was dat Eli nie vir hulle genoeg gedisciplineer het toe hulle klein was nie. Fathers who are not in heaven. Ek dink ons allemaal leef 'n bietjie met daai vrees dat ons gaan misluk. Dat ons uitgevang gaan word. Dat ons nie goed genoeg is nie. Later, toe ons nou hier in Pretoria kom bly, het ek een of twee seminare bygewoon van 'n ander organisasie met die naam van The World Needs a Father. En hierdie organisasie het spesiaal die hele wêreldwye probleem van afwesige vaderskap aangespreek. Dit gaan nie oor paas wat fisies afwesig is noodwendig, maar wat emosioneel afwesig is of geestelik afwesig is. En dit veroorsaak 'n groot probleem wat hulle noem vaderhanger. Daar's 'n ware verhaal wat ek gehoor het van Kardies in Amerika wat op Moedersdag besluit het om na 'n groot tronk toe te gaan waar wat 90% mans gevangenes was, baie jong manne. En hulle toe hierdie Moedersdagkaartjies vir hulle gegee om vir hulle ma's 'n boodskapie te stuur en dan vir hulle 'n koevertjie gegee, dan moes die gevangenes hulle ma's se adresse opskryf. En toe het hulle hierdie honderde Moedersdagkaartjies in die koeverte gepos na die ma's toe. Dit was 'n groot sukses. En toe dog Kaartjies, maar kom ons doen dieselfde met Vadersdag. Moedersdag was nou so groot sukses. En hulle gaan toe Vadersdag en deel vir al die gevangenes Vadersdagkaartjies uit met koeverte. En weet julle wat, daar het nie een kaartjie teruggekom nie. Nie een kaartjie is gepos nie. Fathers who are not in heaven. In Matteus 10, dis ons Nuwe Testament skrifgedeelte van vandag, saam met Genesis 21. In Matteus 10 lees ons hoe Jesus die 12 disippels, die 12 vaders van die kerk uitstuur om te gaan preek en siekes gesond te maak. Maar voordat hulle uitstuur, maak hy eintlik dit vir hulle baie moeilik. Hy sets them up for failure, want as jy rock bottom is, dan is jy eintlik op die regte plek. 'N totale afhanklikheid van God. As jy weet hoe magteloos jy is, as jy weet dat jy nie in beheer is nie, die lewe is moeilik. Die lewe gaan nie oor jou nie. Dan is jy op die regte plek. So hy sê vir die 12 disippels in Matteus 10, die 12 vaders van die kerk, hy sê vir hulle, as julle uitgaan, moet niks ekstra geld saamvat nie. Niks geld saamvat nie. Moenie kos saamvat nie. Hagar het dan nog padkos gekry by Abraham. Nee, hulle moet niks saamvat nie, niks skoene nie, niks ekstra klere nie. Hulle moes totaal afhanklik wees van die gasvryheid van ander mense. En dan kom Jesus en sê vir hulle, ek stuur julle so skape tussen wolwe in. Dit gaan nie maklik wees nie. Julle grootste vrese gaan waar word. Julle gaan deur almal gehaat word ter wille van my naam. Selfs julle huismense, julle naaste familie, gaan julle grootste vyande wees. Hulle gaan julle verraai, hulle gaan julle uitlewer om doodgemaak te word. Maar dan sê Jesus, in daai situasie, moenie bang wees vir mense nie. Want hulle kan net julle liggame doodmaak. Nee, vrees God die Vader. Julle moet groote respek hê vir hom, want hy kan liggaam en siel laat vergaan. Julle moet God die Vader lief hê bo alles, totaal afhanklik van hom wees. Moenie vir mense bang wees nie. Eerbied vir God hê, want hy het elke haar op julle koppe getel.
elke haar, daar gaan een haartjie uit jou kop uitval, as God die Vader nie daarvan weet, en as dit nie sy wil is nie. So moet nie bang wees nie. As jy rock bottom is, onthou Ismael, God hoor jou, God sal jou optel, hy is by jou. En dan in die laaste gedeelte van die uitstuur, die opdragte wat Jesus vir hulle gee, vir die 12 vaders van die kerk, hy sê vir hulle een baie moeilike ding in vers 37. Moeilik om te verstaan hier op Vadersdag. Kom ek lees vir julle. Hy sê, hy wat sy vader of moeder liever het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy seun of dogter liever het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. So wat Jesus eintlik hier sê, is dat as jy regtig jou pa wil lief hê, moet jy eers vir hom, vir Jesus. Liefde vir Jesus in die eerste plek help jou om jou pa ook lief te hê. Jy moet vir Jesus liever hê as vir jou pa. Jy moet vir Jesus liever hê as vir jou kinders. Eers as jy Jesus bo alles lief het, sal jy ook weet hoe om jou kinders lief te hê en hoe om jou pa lief te hê. Jesus moet die topprioriteit in jou lewe wees. Jy moet jou lewe vir Jesus gee. Ook op hierdie Vadersdag. En dan sê Jesus in vers 38 van hoofstuk 10. Hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. Dit is net so moeilik. Die kruis beteken eintlik is die plek waar jy eintlik erken hoe sondig jy is, hoe magteloos jy is. Jy erken jou skande, jou mislukkings. Dis die plek waar jy rock bottom strek. Maar dis die plek waar God jou in die holte van sy hand hou. En jou hoor, Ismael, en jou ophelp. God wil. En dan sluit die gedeelte af met, hy wat sy lewe wil behou, sal het verloor. Maar hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal het vind. As jy jou lewe wil behou, jou eie trots, jou ego, aan die gang wil hou, jy gaan het verloor, sê Jesus. Jy gaan alles verloor. So steek jou trots in jou sak. As jy jou lewe ter wille van Jesus verloor, dit wil sê jy gee jou beheer oor, jou trots, jou ego, dan gaan jy jou lewe en jou vaderskap behou. As jy eers rock bottom strek, kan God jou ophelp en jou herstel en jou nuwe lewe gee. Dis die goeie nuus. Somer is aan die kom. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Hulle behoort aan Jesus. Geseend is die wat treur. Hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoedig is. Die wat honger en dors na wat reg is. Die wat barmhartig is. Die wat rein van hart is. Geseend is die vredemakers. Wat vrede maak tussen vaders en kinders. En kinders en vaders. Geseend is julle as julle vervolg word, sê Jesus. Om met julle doen wat reg is. Die uitdaging vandag is. Doen wat reg is. Al is het moeilik. Eer jou vader en jou moeder. En speciaal hier op Vadersdag, vergewe jou pa. Skryf vir hom 'n brief waar jy sê hoe jy hom waardeer. Ek moes dit doen en ek is bly ek het dit gedoen. 'N hele klompie jaar terug. En dit het 'n wonderlike herstel gebring in my en my pa se verhouding. En al is jou pa al oorlede, kan jy ook vandag vir hom 'n brief skryf. 'N brief van waardering. My pa is hele paar jaar terug oorlede, maar ek is vreselik dankbaar om te sê dat die Heer het my nuwe paas gegee hier in Skilkrans gemeente. Baie dankie vir elkeen van julle. 'N kerk is 'n wonderlike plek waar jy nuwe paas en maas ontvang en waar jy nuwe kinders kry, want ons is een groot familie hier in Skilkrans. Ek wil afsluit
Met die uitdaging vandag is kom ons vier hierdie Vadersdag. Kom ons waardeer mekaar. Omdat ons in die eerste plek lief is vir Jesus. Kom ons sê dit vir mekaar, wat ons vir mekaar beteken. En ek wil 'n spesiale boodskap ook vir Paas gee vandag. Moenie afwesig wees nie. Moenie emosioneel afwesig wees of geestelik afwesig wees nie. Moenie jou kinders so behandel dat hulle opstandig word of moedeloos word nie. Maar maak hulle groot asof jy 'n disipel van Jesus is, want jy is. God hoor jou, Ismael. Vandag is ons op pad somer toe. Amen. Kom ons bid. Heer, dankie vir hierdie woord. Dankie dat ons weet, U hoor ons. As ons voel dat U ons nie hoor nie. Op ons laagtepunt in ons lewens. Daai plek waar ek 'n totale mislukking voel, totaal magteloos voel. Daar's ek in die holte van die hand. Daar hou U my vas. U hoor my. U tel my op. Ek bid vir al die paas in ons gemeente, al die vaders, al die oupas. Dankie vir die rol wat paas in ons lewens speel. En seën hulle vandag. Elkeen van hulle. En dankie vir die nuwe paas wat U ook vir ons in 'n gemeente gee. Om ons met wysheid en liefde te bedien. Dankie daarvoor, Here. Ons loof en prys U naam. Dat alhoewel daar soms 'n kruis in ons lewens is, weet ons daar sal altyd weer 'n opstanding wees, omdat Jesus die dood finaal oorwin het. Daar's altyd hoop, daar's altyd uitkoms. U gee vir ons die ewige lewe, as ons in U glo. Dankie daarvoor, Jesus. Amen. Ons gaan nou 'n slotlied sing saam met die jeugorkes. En dankie ook vir hulle, die moeite wat hulle doen om hierdie musiek op te neem, wat ook gebeur by verskillende van hulle, van die orkeslede se huise, en dan word dit ook saamgevoeg tot 'n eenheid. Dis wonderlik. Ons sing die lied In die hart van God die Vader. Is daar 'n sagte plek vir hierdie stad se mense, en dat jy uitgesoek is om God se liefde, die Vader se liefde, op hierdie Vadersdag, met mense in jou huis, maar ook jou bure, daar mense by wie jy saam met wie jy werk, mense by die skool, om dit uit te leef. Kom ons sing dit nou saam met die jeugorkes, In die hart van God die Vader. Jy is uitgesoek deur God. Sy guns en eerlikheid.
Baie, baie dankie. Ontvang nou die seën van die Here en gaan lewe met vreugde en met hoop en met vergifnis na buite. Omdat God die Vader jou in die holte van sy hand hou en vir jou so lief is. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jou wees. Amen.